Hi en welkom bij Vastkap. Ons is bij die eerste program van ons vierde reeks. En ek kon nie dink aan een beter plek as hier bij Bloem of Bamboe Spruit om het te kom afskop nie. By my, julle ken hierdie ou, Gilbert. Skalk is hier vandag hier by ons nie. Skalk het ander verpligtinge. Vroeg in December, die hengelbedrijf is aan die gang en seisoen het begin. Boeta, ek kry baie e-mails van mense wat vir ons wat oeverhengel doen, maar wat wil oorgaan na karpengel toe, of wat een stok op die kant wil karpengel doen. Vandag gaan ons vir julle basisse goed wys. Jy moet jou oeverhengel stokke en katrolle net klein aanpassingkies kan maak om karpengel te doen, of boilehengel soos wat hulle sê. Gilbert, wat gaan ons nog vir hulle wys? Ek dink die belangrikste ding is om vir hulle te wys die feit dat die aanpassing is basis net met die onderste gedeelte kiewerie wat ons noem die terminal tackle. So die sinkertjie en die ledcore en die eindgerei met die PVA sakkie en dis makkelijk. Dis so makkelijk soos dit. Kom keier lekker saam, geniet die program saam met ons en ons wys julle wat ons hier gaan doen. Ek het nou vir julle vertel van die ledcore en die klein sinkertjie. Nou hier is een stukkie ledcore. Hy sê ek is so die beste deel van 30 cm lang. En daar is jou sinkertjie. Dis 'n inline sinkertjie of inline wat hulle in Engels noem. Hy het so 'n rubber insert gedeeltjie. Ons trek hom binnen die sinkertjie in en dan jy hierdie Nash of 'n Fox, ek dink dit is Nash en Fox wat hierdie goedjies doen. Dit is 'n klein quick link. Nou ons knippies die stroppiekie daar aan, dan trek ons hierdie hele gedeeltekie binnen in. So ek gaan nou gou die stroppiekie aansit vir jou, dan gaan ons nou vir julle precies wys hoe om hom te bou. Maar wat ons doen, maak hom eers een klein bietjie nat, haak hom aan, dat hy so sit, dan trek ons hom binnen in, en daar is hy reg om te gooi. Hy gaan nou glad nie omdraai nie, hierdie ding kan rondswaai netjes wat hy lus kry. En daar sê, kom ons kyk of ons 'n visie vang. Ons het nou al vir julle in die verlede gewys van die haarstroppie. Nou daar sê, en die lijntjie is recht hierdie PVA sakkie getrek. Ons trek ons so dat die hoekie net so aan die kant van die sakkie ingaan. Net so dat die hoekse punt beskerm is. En daar is die sakkie, ons het klaar concentraat en alles op. Ons gaan nou vir julle ook in meer detail die stroppiekie wys saam met al die ander goedjies saam. Daar is hy. Sit ons eerste vis hier aan. Ek het 'n klein haarstroppiekie opgesit hierso, op een van die gly inline stroppiekie soos wat Gilbert vir julle gewys het. Voel nie na baie groot vis nie, hy gaan nou hier teen die kant op. Nie baie groot vis nie, maar as hy begin, en as ons eerste vis hier by Bloemhof, soos julle kan sien, ek hengel nog steeds met die geel lyn. Normale oeverhengel lyn wat ek hier op het. Geel haai bruising. Ek kom nou visiekie. Hy is ook nie so klein nie. Ek het gedink hy is baie kleiner as dit. As hy! Dit is ons eerste visie. Sekere karpie van so 1.6 na 1.7 kilogram. Lekker begin. Ons sit hom op die mat, dan wys ons vir julle wat hierdie skade gedoen. Prachtige bloemhofkapie, seker so 1.5, 1.6 kilogram, soos wat ek gesê het. Die rede hoekom hulle so wit is, die water hier voor ons is lekker diep. En as hulle raai diep water uitkom, is hulle maar lekker wit. Hoe vlakker die water, hoe donker die kleur, ons het dit al vir julle gesê. Maar as hy, dis die eerste vis vir ons nuwe seisoen. Raai, die grootte.
hier is een van die nieuwe Black Stallion katrolletjes. Ek glo julle die rem gehoor. Dis nou een lekker voordeel daarvan as jy nie alarmpies het nie. En jy wil daarom hoor as die vis hardloop met jou aas, dan kan jy daarom nie die visie verloor nie. Oeh, dis een mooierige vis die. As hy! In die net! Sy, hierdie netjie sal definitief weeg. Prachtig in die onderlip gehak. Daar is hy, daar is die aasie wat ek nou vir julle aangesit het. En hy die visie gevang. Gilbert is nog bezig met hierdie visie voor die camera. Toe hardloop my stok daar so. Nou dis die lekker ding van karping. Ek moet net eers vir julle sê, ons is bezig met die competitie, ons hengel karping en liga. Ons het somme nou van die geleentheid gebruik gemaakt om een program ook te skiet. Maar dis nou die lekker van hierdie type van competitie. Ek en Gilbert werk saam as een span. My stok is sy stok is my stok. Hy kan die vis vang, gaan nog steeds in die sak. Wat ek hier gedoen het, ek het nou hierdie vis in hierdie kaapsak gesit. Nou hierdie sak is basis soos een type van een kantgordijn materiaal. Hy laat lekker water deur, die vis is baie rustig binnen in hom, die vis kan lekker asemhaal, hy rus uit binnen in die sak. Die sak beskerm, die slijmlaag op die vis wat ek nou van gepraat het, so die vis kan glad nie seer kry binnen in die sak, soos wat hy in ons oud traditionele kiepnette gekry het nie. Baie visvriendelik, en dis hoekom ons met die feeder hengel en al die types van hengel in Suid-Afrika op hierdie stadium ook oorbeweeg na sagter type nette toe. Juist om by die internationale standaarde aan te pas. Hierdie pen waar ek aan ek om hier sit, die lekker bergklim shackle hier op. Die sak haak net hier aan, hy het een zip. Hierdie moet ek net eers intrap. Trap hom lekker in die water, lekker diep en lekker koel hier teen die kant. Ons haal kom hier aan, om nog so'n bietjie dieper in trap. Sonder op die vis te trap. Haas hy! Maak seker hy is lekker los, vry binnen in die sak. En haas hy! Baie van die e-posse wat ons kry, wil die kykers al buiten weet, hoe lyk die eindgerei wat ons gebruik? Nou, een van die goed wat ons vir eindgerei gebruik, is die ledkoor. Gilbert, sê vir die kykers al buiten, wat is ledkoor, waarvoor word het gebruik en hoe gebruik ons het? Ledkoor is so'n eenvoudige geweefde braided line, wat hol is in die binnenkant en dan is daar een stukkie lood in die binnenkant. Sien as ek hom daar so wegtrek, daar is een stukkie lood wat hy uitsteek. Hoekom die lood? Die lood maak hom zwaar. Met ander woorde, wat gebeur is, as die vis inkom en hy kom vreet, dan beweeg hy met sy pectoral fins teen die bodem langs. En as jou lijn opstaan, en hy voel dit, dan maak het hom skrikkerig, want dan het ons vang vir groter vis. So wat gebeur is, die vis is natuurlijk skugter, so die oomblik as hy iets voel wat nie lekker is, dan beweeg hy weg. Dis hy vir monster vis hengel, maar ons gebruik het nou vir kompeterende hengel ook. En die rede hoekom ons het vir die kompeterende hengel gebruik is, ons wil ons stroppie plat hee, en hierdie, as die visse sy dorsale fin, om jou gewone lijn gaan, 2-3 visse, dan breek hy jou lijn. Hierdie ledkoor beskerm jou lijn teen dit. Hy is 45 pond breeksterkte. Ja, daar is een klomp ledkoors op die mark, nou in Suid-Afrika, en jy kan basis enige een van hulle gaan gebruik. Ja, baie makkelijk, want die meeste van hulle kom in elk geval van basis die selfde verskaffer af. Ok, nou Gilbert word nie verniet Mr. Gadgets genoem. Hy gaan nou vir julle wys om hierdie goed te splice. Ek kan het doen, maar ek haat het, ek doen het nie. Ek koop een rolletje geer het vir my, en hy splice het vir my, en dit is rarig so. Moet al wys al vir die kykers hoe makkelijk is het eindelijk om het te splice. Die heel eerste ding is wat ek doen is, ek snij die ledkoor mooi af, so dat daar geen fraaienkies is nie. Volgende ding wat ek doen is, trek een lengtekie van dit af en ek rol dit om my vinger, so dat die lood nie kan rondskuif nie. En dan wat ek doen is, dan trek ek, ek het hom al so om en by gemeet, ons kan hom nou gauw hier so meet, nie. Omtrent so 7 cm. Dan knip ek hom net met my naal af. Dan vat ek die stukkie lijn en ek trek hom weer terug, en dan los ek nou die wat ek nou opgerol het.
Toe raas jy sien, op die punt het nou niks binnen in. Daar is nou niks binnen in. Okay. So wat ek nou doen is, dan vou ek hom totdat ek sien, daar is die lood. Dan hou ek hom nou, nou onthou net, ek is nou linkshandig. So jy gaan hom nou in jou linkerhand vasthou en jy gaan met jou rechterhand werk. Maar wat ek nou doen is, jy kry saam met die leadcore, kry gewoon ek een klein splicing needlekie. Dan wat ek nou doen is, die lood is nou in die voorkant van my hand, en die splicing needle is in die kant. Dan wat ek nou doen is, aan hakke kom, voorzichtig in, en dan werk ek hom so af. Laat die naalkie reg in die middel van die breid afgaan. Totdat hy so omtrent de derde van die distantie wat ek nou afgehaal het, bereik het. Dan druk ek hom deur, sodat hy so uitsteek. Wat ek dan volgende doen, ek hak hom voorzichtig, net so, op die punt, en dis waar die meeste ouens die fout maak. Hulle wil die ding trek. Wat ons doen is, ons werk om baie voorzichtig deur, dat die knoopie nou eerst binnen in die holtekie ingaan. So dit werk basis soos wanneer jy een skietou? Net soos met een skietou. So jy sien, nou kan ek hom manipuleer. Net om nou deurgetrek? Ek het hom heeltemaal deurgetrek, en vat ek een sterker naalkie, en ek trek nou net die knoopse weefselkies vast op mekaar. So ek het nou die knoopie mooi vastgetrek, ek het besluit hoe groot ek die lissie wil hee. Jy kan natuurlijk die lissie maak so groot soos wat jy wil. Ek hou daarvan om hom redelijk klein te hee. En dan eindig ons hom nou net mooi af door hom net daar af te sny. Ek het nou al een klomp ouds gesien wat superglue opsit. En jy kan hom met een vierhoekie kan jy hom brand. As die lissie nou effenkies langer is. Ek hou nie daarvan om die superglue op te sit nie, want die superglue sit aan die looikie vast. En dan breek die looikie. En dan het jy, dan, ek hou net nie daarvan nie. So, die knoopie gaan onder gewone hengelstress is nooit af. Hoe harder jy aan die ding trek, hoe stuiver trek jy hom vast. Ski rope technology. Precies. Dit is eindelijk waarvan die ding afgekom. Boeta, sit vir ons die shovelkie daar aan, dan gaan ek gevier sinker al. Want wees ons net vir die mens, hoe pas alles by mekaar. Reg, 100%. Ons sit weer een quick link aan. En dan al wat ek nou doen is, ek vouw hom deur die ding en ek druk hom net met my middelvinger vast. Dan trek ek hom aan. Net so, en daar hang hy. Ok, hier is die sinker. Ek dink, kom ons verduidelik net vir die mense. Kom ons wees vir hoe die sinker lyk. Hier is nou een specifieke speciehengel sinker. Wat julle kan sien, hy het een groter gat aan die onderkant, kleiner gat aan die bokant, in die middel typer hy bykie af. Binnen in die sinker het ons een insert, jy koop het saam. Wat gebeur? Die insert gaan so binnen in die sinker in en daar gaan hy nou vast. Wanneer ons die shovelkie nou binnen in die sinker intrek, skop hy bykie uit en hy het so type van een, wat ons noem een semi-bolt effect. Wat dit beteken is voordat die vis die lijn vrylik dier die sinker kan trek, gaan hy so bykie vasthak en die gewig van die sinker gaan die vis vang. Maar Gilbert, sit hom maar deur, dat ons vir die mense wees precies hoe werk. Ek vat nou my naalkie. Nie die splicing needlekie nie, gewone naalkie. Die sterker een. Ja, die sterker eenekie. Druk hom deur, trek hom aan. En dan trek ons hom binnen in. Ok, nou al wat nou hieronder aankom, as ons nou ons asies en alles opgeriek het, hak hom aan, trek hom in. Hierdie boonse gedeelte, knoop ons net so direct aan jou voorslag. Jou voorslag word hier vastgeknoop. Moe nie een snap shovel hier aansit nie. Die rede hoekom ons nie een snap shovel daar wil heen nie. Sou jou lijn breek, wat gaan gebeur? Kom ons sê jou lijn breek op die leader af. En hierdie sinker gaan haak vast. Wat gaan gebeur? Die vis gaan met hierdie gedeelte wegswem en die vis gaan vrylik wegswem sonder om die sinker saam te sleep. Maar as jy nou een snap shovel hier gaan aansit, dan gaan die snap shovel daar vasthak. En die vis gaan die ding sleep. En het kan gebeur dat die ding gaan vasthak. Die vis gaan homself om een boom of een ding wen. En eventually gaan die vis homself vermink dier die hoek uit te skeer, of hy kan selfs doodgaan. So, noop hom direct aan die onthou ek net een ding, as daar geen druk op die vis is, as hy net een stukkie lijn mee rondswem, is het baie belangrik om te onthou, dat die vis gaan die hele tyd sygenblaas. Hy gaan die hoek loskry. Met ander woorde, binnen een kwestie van 20 minuut en een half uur toe, het hy van die hoek ontslag geraak in elk geval.
terwijl hy vir weke lang met daai gaan met daai sinker kan gaan rondswem. Ja. Ons het al vis gevang wat sinkers en stroppe rondswem en trek, dan het dit al gesond geword rondom die hoek waar die hoek omgehaak het en die hoek het al begin afroes. Ons swem my arme vis nog steeds met die sinker rond. So mense vir visbewaring, doen net soos wat ons vir julle hier gewys het. Ons sal vir julle nog van hierdie tipe programme wys, nog ander tipe stroppies, maar hierso is die basics. Ek dink nie daar's 'n strop in die wêreld wat elke jaar meer vis vang as hierdie in Karping. Absolute feit. Basics, baie baie maklik. Oké, ons het nou vir julle gewys hoe Gilbert vir ons daai stroppie aan mekaar gesit het nou. Soos wat ek gesê, daai stroppie is die strop waar die meeste visse in Karpingel vang elke jaar in die wêreld. Nou hierdie drie asies is hoofsaaklik die drie asies in Suid-Afrika wat verantwoordelik is vir die meeste vis. Hierso, twee gewone kaboemmeliepitte. Jy kan twee blikmeliepitte opsit, jy kan twee meliepitte uit die botteltjie opsit wat jy in die winkel op die rak koop. Hulle werk baie goed, jy kan 'n sponsie tussenin sit of 'n kurkie, jy kan 3 mielipitte aansit, jy kan 1 mielipit aansit. Mielipit, wys my 'n karp wat nog geen mielipit geëet het nie, en ek wys jou hoe eet daai karp 'n mielipit. Beste aas in die wêreld. Tweede ene, een van die mees instant aasies in Karpingel, peanuts. Ons het al by Hartbeespoortdam, Harties toe gegaan, peanuts gevat, geen voerplek in die water nie, peanuts ingegooi en 'n sak vol karpe gevang op haarstroppe. Dit werk definitief. Al van die peanuts, jy moet hom kook. Ek hou daarvan om die punte van die peanut af te sny, soos wat julle hier sien. Dan kan jy sien waar die lobbetjies loop en jy sit die naald altyd dwars deur die lobbe. As jy hom tussen die lobbe insit, dan gaan jou peanut breek as hy die water slaan. Partymal nog voordat jy die naald uithaal. En dan natuurlik 'n boilie. Boilies is daar verskriklik baie soorte van. Hierdie is nou 'n pop-up boilie. Hy gaan nou net so in die water sit, die hoekie gaan plat lê, daai boilietjie gaan so lê, so hy lê baie baie lig, wanneer die karp daar kom wy, sy gaan baie maklik in. Wat gebeur, wanneer hem insuig, omdat ons met 'n bietjie swaarder sinkertjie hengel, dat ek hom nou net gou jaak, het ek so maar vir julle wys, omdat die sinkertjie nou bietjie swaarder is, anker die sinkertjie basis jou aas. Ons het gesê, ons trek hom lekker in, wat nou basis gaan gebeur, wanneer daai ding nou rapie op die boorum lê, gaan die volgende gebeur. Haai karp gaan basies, hy gaan basies daai boilie optel. Wat gaan gebeur? Jou hoekie gaan draai, en hy gaan, nou wil hy nie draai nie, kom ons maak hom net so om. Jou hoekie gaan daai, hy anker jou aas, jou hoekie gaan draai, kyk al draai hy dadelijk. So hy draai binnen in die visse mond, hy kom elke keer in die onderlip. Dis hoekom ons met 'n bietjie swaarder sinker hengel. 50 gram is 'n minimum vir ons. As ons lang afstande hengel ons met baie groot sinkers. Maar Gilbert gaan hierdie nou weer opaas. Wat hierso is ons PVA sakkies. Binnekant dit is net gewone supercast voer, skoon supercast voer. En op hierdie PVA sakkie kan jy jou konsentrate sit. Meeste van supercast se konsentrate kan jy op hierdie PVA sakkies aanwend. Daar is so een of twee van die konsentrate wat rapsie sterk is, wat hierdie sakkies opeet, maar dis die minimum. 90%, ek wil amper sê 99% van superkaas se konsentrate kan hierop gebruik. Sit hom hierop soos wat jy dit op jou boldip sit, of op jou mieliebol sit wanneer jy oeverhengel doen. Gooi hom in, hy los op, basies wat gebeur, wanneer hy oplos, lê daai boilie of daai aasie binne in daai voer, as daai karp daar kom en hy suig en blaas, dan suig hy jou aasie saam met daai voer, en hy gaan nie spesifiek vir jou aasie nie, en dis wanneer hy omvang. So maklik soos dit. Daar is hy, het Gilbert om vir ons opgelaai, daar is nou net 'n baie kleiner hoekasie aan, klein boilietjie, met die concentraat wat hy op die sakkie gesit het, julle kan daar sien, die concentraat eet nie die sakkie op nie, maar wanneer hy in die water gaan, dan blus hy lekker, en dis wanneer ons die vis gaan vang. Boeta, gooi hom vir ons in, laat ons nog een vang. Kruid. Julle sal sien, Gilbert gooi oor sy kop soos 'n meisie. En ongelukkig is dit een van die reëls van karpingel in Europa en in die wêreld. Ons moet bo oor ons koppe gooi, ons mag nie gooi soos wat ons gewoond is om in Suid-Afrika te gooi nie. Bietjie van 'n frustrasie, maar ons maak maar die aanpassing, want ons wil graag internasionaal deelneem. Ons is so tussen stroppies aansit en stokke ruil en waarlik die ding verwoed weg, ons het hom nou net ingegooi. So ek dink dis nou die begin van ons feeding frenzy hier. Die oukies hier langs ons vang nou al lekker vis. Maar ons gaan nou vir hulle inhaal. Ons het nou vir hulle geel kaart geissue hier langs aan.
kyk ook uit. Een van die dae het ons weer een nieuwe SMS-competitie. Geluk aan allemaal wat skoene gewen het. Julle name sal vanaand hier op verskyn. Ons vra om verskoning dat dit nog nie op was nie. Ons vat julle nie vir 'n ride nie. Die skoene is gewen. Die wenners is bekend gemaak. En ons gaan definitief een van die dae nog 'n competitie hê waar ons nog pryse gaan weggee. So hou asseblief aan met kyk. Gilbert, ek kom nou vir jou skep dan. Terwyl Gilbert hierdie visie inbring, onthou, ons eerste reeks DVD's vir die ouens van julle wat hier op Top TV is, wat nie van ons geweet het nie en nou van ons weet. Ons heel eerste reeks DVD's is een van die dae beskikbaar, so by die middel December gaan dit beskikbaar wees. Julle kan die nommer hieronder op die skerm bel om dit te bestel. Dit is 13 episodes op in een kassie en daar is baie tips daarin. En dan kan julle sien waar Vaskap ontstaan het, waar ons begin het en hoe ons gegroei het. So koop hy goed, ons het spesifiek so gedoen, so dat mama dit daar buiten kan koop vir pa vir 'n kersgeskenk, as hulle nie weet wat om te koop nie. As hy, Boeta. As hy. Ondersteun ons met die DVD's. Die tweede reeks sal seker so by Maartmand beskikbaar wees, maar die eerste reeks is beskikbaar. Ons sit hom op die mat. Hy weeg. Hy weeg. Ons is op die kaarte. Ons is ook. Gelukkig het ek hier my bril oppie, anders was hy nou vol. Vislimasie resultaat, prachtige vis, seker so 2 kilo's. Nog een weegvis vir ons, ons gaan hom in die sak sit. Maar ja, lekker bloem of karp, begin van groot dinge. En hooplik een van nog baie wat kom. Nou is ons besig, julle moet lekker verder kuier. Sien julle volgende week. Onthou 7:30 net hier op ASTV en die programsnaam is Vaskap. Weg van die bolwe, die gejaag na wind, is by die huis my kind.